Oktobermaand by C. Louis Leipold. Read in Afrikaans for LibriVox.org by Christine. Viooltjies in die voorhuis, viooltjies blou en rooi, viooltjies orals op die veld, en orals ai so mooi. Dit is die maand Oktober, die mooiste maand. Dan is die dag so helder, so groen is elke aand, so blou en sonder wolke, die hemel heerlik bo, so blomtuin vol van kleure, die asval ou Karoo. Dit is die maand Oktober, die varkblom is in bloei, oor al die sekogate is kafferskuil gegroei, die koppies kort gelede, nog as 'n klip so kaal, het nou verwelkomsgroetnis hul mooiste voorgehaal. Dit is die maand Oktober, die akkerboom is groen, die bloekoms langs die paaie is almal nuut geboen, en orals in die tuin rond, ruik jy se ring en roos, jasmyn en kykiepering, lemoen en appelkoos. Al was die dag soos yster, lank in die vuur gesteek, die varings en die kloofies, deur hitte geel verbleek, doch as die son daaronder, agter die berge gaan, dan word oor heel die wêreld die mooiste geur geslaan. Dit is die maand Oktober, die kokkewiet is uit, boomsingertjies en kriekies, die hoor jy orals fluit. Fiskaal is op die oorlog, daaronder by die sluis. Daar is 'n dor ou doringboom, sy spens en sy kombuis. Dit is die maand Oktober. Ek dink die mense vier, vir ewig in die hemel, Oktobermaand soos hier. Wat wens jy meer as blomme, as helder dag en nag? Wat kan jy beter, mooier of heerliker verwag? Ek is nog in Oktober, my tuin is nog so groen, so wit met al wat mooi is, met bloeisels van lemoen, so pragtig in die môre, so heerlik in die aand. Ek is nog in Oktober, die mooiste maand. Wat gee ek om die winter, wat praat jy nou van my? Wat skeel dit as ons later weer donker dae kry? Ek is nou in Oktober, die mooiste maand, met elke dag so helder, so pragtig elke aand. Viooltjies in die voorhuis, viooltjies blou en rooi, viooltjies orals op die veld, en orals ai so mooi. End of Oktobermaand. This recording is in the public domain. Canção do Exílio, by Gonçalves Dias. Read in Brazilian Portuguese for LibriVox.org by Silvio Vasconcelos. Rio de Janeiro, novembro de 2006. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam não gorjeiam como lá. Nosso céu tem mais estrelas, nossas várzeas têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida mais amores. Em cismar sozinho à noite, mais prazer encontro eu lá. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Minha terra tem primores que tais não encontro eu cá. Em cismar sozinho à noite, mais prazer encontro eu lá. Minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Não permita, Deus, que eu morra sem que eu volte para lá, sem que desfrute os primores que não encontro por cá, sem que ainda aviste as palmeiras onde canta o sabiá. Coimbra, julho de 1843. End of poem. This recording is in the public domain. Coração Perdido, by Sample complete. Ready to continue?